Ons was die naweek by die Cool Roa Park in Pretoria. Jy dink jy's cooler as ekke. Want jy rook Yves Saint Laurent sigarette. Jy dink jy's cooler as ekke. Toelatingsvereistes is 'n Hilux bakkie met die nuutste L registrasienommer en frontrunner kit. Kampplekke is sommer lekker naby aan mekaar, so jy kan presies hoor dat jou buurvrou met die blou en die groen naels alternatiewelik se seuntjie vir die onder 10A span van Waterkloof uitgedraf het. Daar's 'n dam waar daar dieselfde billetjie met sy visstokkie wat hy gekoop het daar by reception 'n swart baarsie kan vang 5 uur in die oggend wanneer jy probeer om nog steeds lekker te slaap. Jy kan ook tjoepies en vlerkies en natuurlik pecanuts by die pragtige winkel koop. Jy dink jy's cooler as ek. En hier speel mens nie pool en darts nie, jy kan wel snoeker en veerpyltjies speel. En as jy die conditioner vir jou gedaaide hare vergeet het, koop dit by hierdie winkeltjie. Jy dink jy's cooler as ek. Want jy's elke jaar by die J&P Mac. Jy's ou nuus. Ek kom met rou beats. Jy lê en wag. Ek gaan soek iets. Jy's iced tea. Ek's witblits. Jy's light beer. Ek spirits. En as jy nou regtig cool wil wees, dan gooi jy vir jou rooi koeldrank in 'n Stanley bottel en jy maak vir jou 'n vuur in daai hot tub waar dinge nogal baie gesellig en baie lekker kan raak. Soos wat ons kan sien, geniet Steve dit en is cooler as almal van ons. Jy's die ou met die new fresh look. Ek's die ou met die Pep Stores broek. Ek watch jou, ek koekeloer ouks. Jy's in die bosse, ek rol in die fitness. Dis As jy nie na Jannie se bloeiende rugbyloopbaan of skoonma se manewales wil luister nie, bespreek vir jou die 4x4 Bushkamp. Ry verby die bordjie wat sê no entry nie en gaan reguit daarin sodat dit vir jou kan voel asof jy in die Kalahari is. Jy het natuurlik glad nie eers 'n 4x4 nodig om by die bushcamp te kom nie. Slegs 'n Kia Picanto, maar is glad nie cool om met 'n Kia Picanto te ry nie. Ry liewer met 'n 25 jaar oue 4x4 met 'n B-registrasienommer wat al oral in die wêreld was. Dan kan mense mos sien jy's lankal ryk. He builds this huge whole movie and then he shows it to me and I'm like, ek kan nie van daai foto. Ja. My rolle wys. Nog 'n baie cool tip is om jou plakkies te koop by Pick n Pay Clothing Store. Daar kry jy 2 plakkies vir die prys van slegs R20. Dis duidelik nie waar Steve sy plakkies koop nie. En die laaste cool tip vir die dag is dat selfs jou byl color-coded moet wees. En die enigste diere wat jy sal sien in hierdie bushcamp is die wild animals in die curio shop. Jy dink jy's cooler as ek. Want jy's elke jaar by die J&P Mac. Jack Parow.